Goeiemôre en weer eens welkom met ons oggendoordenkings. Ek gaan vir jou lees Psalm 8 hier vanaf vers 4 af. Hy sê: Wanneer ek opkyk na die naghemel en ek sien die werke van u vingers, die maan en sterre wat u in hulle plek geplaas het, wat is die mens dat u aan hom dink? Die mensdom dat u vir hom omgee. U het ons 'n bietjie minder gemaak as hemelse wesens en ons gekroon met roem en eer. As ek hierdie Psalm lees, Psalm 8, wat is die mens? Dan dink ek so aan die skepping, die sterre, die hemel en hoe mense in vervoering kan raak oor die skepping. Mense kan die sterre bestudeer, mense bestudeer diere, mense bestudeer plante, mense bestudeer alles in hierdie skepping, maar hulle besef nie, alles gaan verbygaan. Die kroon van God se skepping is die mens. En God bestudeer eerder die mens. En Jesus het aarde toe gekom vir die mens. Jy sien, die mens is in God se beeld en gelykenis geskape. Ek en jy is geskape in sy beeld en gelykenis. En die skepping en alles kan verbygaan, maar God hou jou en my dop. Dis wie hy geskape het. Dis waar sy liefde lê. Kom ons bid dit saam en sê dankie. Hemelse Vader, as ons na die sterre kyk en die hemel kyk, dan kan ons nie glo dat U het ons so lief nie. Die mag van die skepping, en U het ons liewer as alles daar buite. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie liefde in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.